Goeienaand almal. Ons is baie opgewonde vanaand dat Dr. Gerda gaan praat. Ek gaan nou vir Jessie oorgee, net gou seker maak hier dat almal unmute is. Ja, Jessie is reg. As jy net vir Dr. Gerda ook kan voorstel. Jong, Gerda is eintlik al so bekende gesig hier by ons. En toe sy nou vanjaar in Suid-Afrika gekom het in Bloemfontein, toe was ek nie daar kom nie. So Gerda is van Amerika. Sy het 'n natuurlike praktyk al jare. En ek dink al die 20 mense wat vanaand na haar gaan luister, gaan na die tyd sê, "Wow, hulle het dit van natuurlike gesondheid nie geweet nie." Sy het my, ons gaan net nou daaroor praat oor die masjien, vanuit Amerika deur die frekwensie van my selfoon geëvalueer en dit was vir my ongelooflik. So Gerda, ons kan nie vir jou sê hoe bly ons is dat jy ons vanaand al die voordele van X39 en dat ons by so expert soos jy kan tou vasmaak en leer nie. Goed, voel vry om te begin. Dankie. Baie dankie Jessie, dankie Ilse. Ja, kom ons spring sommer gou in want ons tyd is kort en ek het eintlik genoeg hier vir julle om na te luister. Dis baie inligting en ek gaan my oë op my opsommings hou en sodat ek streng daarby kan bly as gevolg van die feitekontroleerders op YouTube. En ek wil nie graag afwyk nie omdat ons beperk is met ons tyd. So, en is my so maklik om af te wyk, want daar is net so baie inligting wat ek oor hierdie X39 kan gee. So, ek noem die X39 'n lieflike stuk steak. Nou, ons Suid-Afrikaners hou mos van 'n lekker stuk steak. So, vir die van u wat nog nie weet nie, Dr. David Schmidt is die uitvinder van die LifeWave plakkers. Ek glo daar's nuwe mensies vanaand hier op wat definitief nog nie van hierdie eenvoudige inligting weet nie. Hy is nie 'n mediese dokter nie, maar het wel 'n eredoktersgraad verwerf vir sy uitmuntende werk met hierdie plakkers. Voordat ek begin wil ek net graag eers 'n vrywaring voorlees wat ek hoor Dr. David self ook partymal sê, noem op YouTube, en dit is dat dit nie my doel of LifeWave se is om enige eise te maak of doelbewus misleidende informasie te gee of voor te gee dat die LifeWave plakkers mense gesond maak van siektes en kwale nie. Die plakkers is by die FDA geregistreer. Daar is hierdie mite wat op die internet is dat dit nie geregistreer is nie. Dit is geregistreer, maar as 'n algemene gesondheidsproduk. En daarom is ek daarvan bewus dat ons net mense se getuienisse van simptomatiese ervarings mag deel. Baie belangrik vir ons almal om te onthou asseblief. Volgens Dr. David Schmidt is die plakkers nie getoets op siektes nie. Die studies was wel gedoen op die liggaam se selle, weefsels, organe en sisteme. So my feite wat ek gaan noem, kom streng vanuit die kliniese studies en uit die mond van Dr. David Schmidt homself, het sy op YouTube video's en of opnames van konferensies gehou ensovoorts. En ek gaan nie mediese of wetenskaplike terme gebruik nie. Inteendeel, ek gebruik leketaal waarmee ons almal vertroud is. Nou, kom ons begin met wat is binne-in die LifeWave plakkers en nou spesifiek ook X39. Dis 'n organiese nanogrootte kristalle wat plantaardige suikers en aminosure bevat. So dit is soos 'n homeopatiese produk, natuurlike produk, en dit kan dit vir diabetes gebruik word. Dis gewoonlik wat mense ook vir my vra as ons praat van plantaardige suikers. Ja, hulle kan, want onthou, dit is nie die algemene rietsuiker of die hoë fruktose mieliesuikers nie. Dis 'n totaal ander tipe van suiker. Daar's baie tipes van suiker wat God vir ons eintlik gegee het. So, 'n algemene vraag is, wat is die werking van die X39 plakker en wat presies gebeur wetenskaplik wanneer ek die X39 plakker dra? Nou, ek hou van wetenskaplike feite en daar's baie mense wat sê, ja, maar ek wil die wetenskaplike feite hê. Goed, eerstens, word baie spesifieke liggolwe deur ons liggaamshitte geaktiveer. Ons liggaamshitte word mos ook die infrarooi lig genoem, né? Ons het dit al gehoor. So spesifieke golflengtes reflekteer weer terug in ons liggaam. Nou Dr. David sê, die senuwees op die vel word dan gestimuleer en dit aktiveer dan die spesifieke GHK-CI koperpeptied wat dan weer die moeder stamselle verbeter. Onthou nou, jou X39 is die moederstamsel aktiveerder. Ek wil dit sommer net so tussen hakies sê, jou X49 is die dogterstamsel aktiveerder. Fantastiese produk ook. So dit verbeter die moederstamselle, te vermeerder en aktiveer die gesonde moederstamselle in ons liggaam. Geen siek stamselle sal geaktiveer word nie. Geen inhoud van die produk word vanaf die plakkers deur die vel vrygelaat nie. Uiters belangrik, om net vir julle noem, hier in Amerika is daar al 'n variasie van plakkers wat verkoop word, maar almal van hulle wat ek sover kon opspoor, gee die produk af deur die vel. Dr. Davidson doen dit nie en daarom is daar nog glad nie sy gelyke van die plakkers nie. Dit is 'n normale en natuurlike proses wat plaasvind. Dit word ligtegnologie as ook fototerapie genoem. 'n Goeie voorbeeld daar waarmee ons almal al vertroud is, wat gaan oor ligterapie en fototerapie. Ons is al vir jare vertroud met die feit dat as ons in die son kom, vervaardig ons liggaam die Vitamiene D kompleks. Ek wonder of julle weet dat die D 'n kompleks is, dat daar nie net die een D is nie, sommer net so tussenin vir interessantheid. So as die son op ons vel skyn, dan vervaardig ons liggaam. En sommer so in hakies, dis nie 'n vitamiene nie hoor, is hormone. Verkeerde naam is vir dit gegee. Ons weet ook van rooi lig en laserterapie. Nee, dit is waarvan ons bewus is, nie net van die son nie. Dit is so goed. Verskillende ligterapieë kom al oor honderde jare en was beoefen deur die Grieke, die Egiptenare, die Romeine, die Duitsers, die Chinese ensovoorts. So dis nie 'n nuwe ding hierdie nie, mense. Dis maar net nie meer onder ons aandag gebring, want so baie van die ou goeie kwaliteit terapie het verlore gegaan oor die jare. So kom, nou wil ek gou 'n bietjie vir jou sê, die van julle wat nog nie plakkers ontvang het deur die pos nie, wat nog nie bestel het nie, gou vir julle sê, wat kan julle verwag? In die pos kan jy hierdie koevertjie kry. Waarop sê X39, aan die agterkant van ons dit is soos twee tongetjies wat jy hier aftrek en dan maak die koevert oop. Ek wil gou vir jou sê, iets interessant wat bitter min weet. Gaan kyk 'n bietjie hieronder. Is selfs 'n vervaldatum, hoor. Jou plakkertjies kan verval. So hou dit asseblief in gedagte. So en dan binne ons saam met dit gaan ons boekie kry. Basies soos jou brosjure. Hier op die agterste bladsy, daar kry ons die aanduidings van waar jy die plakkers kan sit. Byvoorbeeld die X39 is by die C7 wervel en dan so twee duim onder twee vingers onderkant ons naaltjie. En dan wat kry ons binne in hierdie koevertjie? Gaan ons 30 plakkertjies kry. Waarop staan LifeWave X39. Vat maar aan hierdie gom gedeeltetjie hoor. Moenie aan die binnekant waar die nanokristalle is nie, laat ons hom nie aktiveer nie. Dan het hy so twee papiertjies wat ons afhaal. En waar plak ons hom? Wat sê Dr. David? Ons hoef hom nie te plak wat hierdie aanduidings is nie. Dr. David sê moet dit so gekompliseerd maak nie. Hierdie is maar wat die FDA wil hê ons moet doen, want dit is waarop die studies gedoen is en die meeste mense, 80% van hulle het gesê dis waar die beste resultate gekry het. Wat sê hy? Hy sê plak dit waar jou probleem is. Hou dit eenvoudig. Moenie dit gekompliseerd maak nie. As ons op die internet gaan, kry ons baie gekompliseerde aanwysings oor dit. Hy sê ook, dis nie 'n akupunktuurproduk nie, wat beteken die mense wat in akupunktuur is, hulle hou daarvan om op die akupunktuurplekke te sit. Ons hoor die internet, Facebook, oral, Sê hulle jy moet dit op hierdie punte in so aanplak. Hy sê dis nie 'n akupunktuurproduk nie. Jy plak hom waar jou probleem is. Goed, kom ons kyk gou. Ek het nou 'n bietjie hier vooruit gehardloop by my aantekeninge. Dat ek net gou 'n bietjie kyk. So ek byvoorbeeld, waar is my probleem as ek opstaan in die oggend en ek voel, o gats, ek het oornag bronkietis gekry. Waar gaan ek kom plak? Op my bronchiale area gaan ek kom plak. As ek opstaan en ek voel, ag, ek het vanoggend 'n seer keel, waar gaan ek kom plak? Ek gaan op my seer keel plak. Hy sê plak dit waar die probleem is. Hou dit eenvoudig. Wil ek net sê, moet dit asseblief nie op 'n oop wond plak as die oop wond jou probleem is nie, ook nie op 'n beskadigde vel nie. Jy plak dit soos na as moontlik aan dit. Goed, nou wil ek ook net vir jou sê, wil net bynoem dat dit nie die wet van Mede en Perse is dat ons glad nie 'n komplementerende plakker mag gebruik nie. Dan praat ons nou van die glutathione, die Ion en SP6, al die ander oudjies wat ons het, 49. Dit beteken nie jy mag dit nie saam met dit gebruik nie. Maar en volgens Dr. David ondersteun hierdie plakkers een die ander, veral as jy glutathione gebruik byvoorbeeld met jou X39, is hulle ondersteunend. En daar is net beter werking wat ons gaan kry. So anders as meeste ander produkte kan die voordele onmiddellik wees, want die oomblik wat dit op jou liggaam geplak word, begin dit onmiddellik in werking te tree. Weereens feite van David Schmidt. Party mense, binne sekondes voel hulle pyn verdwyn, party voel dit binne ure, ander voel dit na 'n paar maande. Dit hang alles af wat jou probleem is. Weet jy wat is so wonderlik van die stamcelle? Ons stamcelle volgens Dr. David begin werk aan die oorsaak van ons probleem. Hy begin nie soseer aan jou simptoom nie. Ons is van die simptoom bewus. Ons wil hê dit moet so vinnig as moontlik verdwyn, maar die stamcelle is baie intelligent. Hulle gaan na die oorsaak en dan begin hulle daaraan te werk. So dit is uiters belangrik om dit te onthou. Hoor, dit is waarom party mense vinniger reaksie kry as ander. So ek self het binne 'n uur het my lae rugpyn verdwyn wat ek vir 4,5 jaar mee gesukkel het na 'n motorongeluk, en ek is nog nooit het dit weer ingeskop nie, maar ek wil vir julle sê ek gebruik my X39 elke dag. En dis nou amper vir 2 jaar en redelik baie van simptome waarmee ek gesukkel het is weg, soos byvoorbeeld hittegloede wat ek gekry het van en so hormoonwanbalans ensovoorts. Goed, kom ons gaan gou 'n bietjie hier in die feite af. Soos ek gesê, die X39 is ons enigste moederstamcelle en dit aktiveer die moederstamcelle en regenereer dit. Ek dink dit is belangrik dat ons eers kyk na wat is die beskrywing van stamcelle, want mense vra altyd, ons is mos maar leuke op daardie gebied, ons is nie dokters en wetenskaplikes nie. So, daar is moedercelle en dogtercelle. Dit is spesiale menslike selle wat die potensiaal het om in baie verskillende tipe selle in die liggaam te ontwikkel. Die moedercelle verander in dogtercelle, wat dan in spiercelle, breincelle, orgaancelle, velcelle, beenmurgcelle ensovoorts ensovoorts verander. In sommige gevalle kan dit selfs beskadigde weefsel herstel, soos byvoorbeeld ou letsels wat herstel kan word. So ons sien hier dat stamcelle dien as 'n herstelsisteem vir die liggaam. Ek wil hê julle moet dit asseblief onthou. Die stamcelle is 'n herstelsisteem van die liggaam. As mense vir jou sê, hoorie, kan die X39, kan hy dit en dit gesond maak? As jy nee, die X39 kan niks gesond maak nie. Dit is jou stamcelle wat geaktiveer word en is jou stamcelle wat die vermoë het, want hulle is die herstelsisteem van jou liggaam. Goed, ons is nou nog steeds by die werking van die X39. Dit is so baie. Ondersteun wondgenesing. Soos vir wondgenesing moet stamcelle teenwoordig wees en nou ondersteun en bevorder. So vinnige pynverligting, baie mense ervaar vinnige pynverligting soos ek. Met die X39 kan jy dramatiese vermindering en verligting van pyn en inflammasie, baie belangrik, ervaar minute nadat jy dit geplak het. Daai inflammasie, ons gaan bietjie daarby kom. Bevorder jou liggaamsenergie asook orgaanbalansering en die verspreiding en balansering van energie in die hele liggaam. Onthou, dit wat ek hier vir julle noem, dit is wat die studies gesien het. Slaapkwaliteitbevordering as gevolg van die verandering en aanpassing van die teenwoordigheid van die belangrike GABA neurotransmitters in ons brein wat help met gemoed en geestestoestand. Nogal belangrik om dit te weet, mense wat gemoedstoestande het, wat bietjie op en af beplankery, hulle ervaar ook, jy hoort van hulle wat ons hulle getuienis gehoor het, wat voel, wow, ek begin nou, jy weet, ek voel daagliks basies nou dieselfde, ek beplank nie meer nie. Lae GABA-lesings kan van die volgende veroorsaak: angstigheid, gemoedsongebalanseerdheid, epilepsie, kroniese pyn, slaaploosheid, skizofrenia, autisme spektrum wanbalans en selfs selfmoordneigings. Die voordeel is ook natuurlike verbetering in die kwaliteit en tydperk van slaap. Nou wat hier belangrik is, wat Dr. David Nomy sê, wat die X39 doen, hy bevorder onder andere ons gelukkige hormone, ons gebruik sommer leuke taal hier, ons gelukkige hormone word bevorder en dit is ook uiters noodsaaklik sodat melatonien vervaardig kan word, wat 'n slaaphormoon is, sodat ons weer lekker kan slaap in die aand. En uiters belangrik van hierdie gelukkige hormone, as hulle vervaardig word, dit is ook waarom angstigheid, hiperaktiwiteit, gemoedsongebalanseerdheid ensovoort aangespreek kan word. Goed, dit bevorder op ons velvoorkoms. Party mense wat die plakker al vir jare gebruik, dit is wat Dr. David sê, het die X39 die bynaam gegee van ware skoonheid. Interessant, né? Dr. David noem ook dat die X39, en ek quoteer sy woorde, die mees dramatiese veroudering omkeer en verjongingsproduk van ons tyd is en dat dit op hede geen kompetisie op die mark het nie. Oh, is dit nie fantasties nie? Gewoonlik as 'n mens 'n produk gaan koop vir iets, kan hy net een ding aanspreek. Nou, ek kyk waar trek ons nou al 'n mond vol goed, né? En ook net graag, ek wil ook net graag algemene inligting hierby voeg oor kollageen. Dis nie Dr. David wat ek hier kwoteer nie, hoor. Om sodoende die belangrik van die X39 te beklemtoon. En dit is dat kollageen ook uiters belangrik is vir 'n sterker vel, vir gesonde gewrigte en hul funksies en hart en aregesondheid. Met lae kollageen raak ons are broos en swak. Kollageen dra ook by tot gesonde voering van jou darmkanale, wat weer bydra tot die absorbering van gesonde voedingsstowwe en die uitskeiding van verteerde kosse, wat dan weer ook baie belangrik is vir 'n gesonde immuunsisteem. Kollageen is ook baie belangrik vir spier- en weefselbou en verminderde risiko vir beserings. Die rede waarom ek dit vir julle noem is om weer eens te beklemtoon hoe belangrik X39 is, omdat X39 help met die produksie van kollageen. Dit is belangrik vir sterker naels, hare en beskerm teen die verlies van beendigtheid en sodoende om osteoporose te voorkom. Nog iets wat jy kan verwag met die gebruik van die X39 is die vermindering van inflammasie in die liggaam. Baie, baie belangrik, want inflammasie is die liggaam se grootste vyand, veroorsaak baie siektetoestande, auto-immune diseases, kies nou vir die Engelse woord, en ja, sommer baie probleempies hoor. Vernietig ons kraakbeen byvoorbeeld, net om nog ietsie te doen. Dan is daar ook in die kliniese studies gevind dat baie verbruikers genoem het dat hulle binne 'n paar weke van die gebruik kon sien hoe hul ou letsels se voorkoms begin versag. Dan het ek ook getuienis gehoor wat sê van hulle letsels het totaal verdwyn. Die X39 verhoog ook die baie belangrike Glutathione lesings in ons liggaam met 30%. Glutathione is 'n produk wat deur ons lewer vervaardig word en dis die liggaam se grootste antioksidant, 'n baie, baie belangrike produk. En met al hierdie gifstowwe en goed wat op ons voedsel gespuit word en in die lug gespuit word, kan ons lewer nie meer vervaardig soos wat hy moet nie. En die lewer is ook 'n antivirus produk, so net om dit so 'n bietjie aan te raak. So die X39 volgens Dr. Duwe herstel DNA-skade en bevorder DNA-herstel. Is dit nie fantasties nie, mense? Jy hoor nie sommer van 'n produk wat dit kan doen nie. So, hier is ietsie vir die sportmanne en vroue. Ons vergeet nie van julle nie. Die volgende werking is wat die sportmanne en vroue asook spierbouers graag sal wil hoor. En dit is dat die studies het getoon dat die verbruikers genoem het dat hul merkwaardige vordering in hul sportpresterings en herstel gesien het. Dis belangrik, né, die herstel ook, nie net die prestering nie. Goue netedop opsomming van wat ons binne die eerste 6 maande en daarna kan verwag. So binne die eerste 6 maande, nie na 6 maande nie, binne die eerste 6 maande. Dag 1, as jy daardie plakkertjie opgesit het, ongeveer 4192 gene begin om te herstel na 'n jonger staat. Ons selle se kragstasie aktiwiteite begin om te vermeerder en sommer heel wat goeie aktiwiteite begin om in die liggaam plaas te vind. Ja, so dit is die kragstasie aktiwiteite. Onthou daar, ek hou van daardie naam of daardie woord. So binne die eerste 6 weke, ons brein raak meer gebalanseerd. Ooraktiewe brein, depressie, agressie en simptome van angstigheid verminder. Dis dit toch veral in wat baie van ons kindertjies, daar is nou soveel van hulle wat met angstigheid en hiperaktiwiteit sit. En baie van hulle hiperaktiwiteit het met hulle angstigheid ook te doen. Dit hou daarmee verband. So hou dit tog ook in gedagte. 3 maande merk, binne daai eerste 3 maande, kollageen verhoog. Jou vel, naels en hare se kondisie verbeter. Plooie verminder. Ai, is dit tog nie iets wat ons almal wil hê nie. Moet nie vir die ander daarvan vertel nie. Gebeentes en spiere is sterker. So binne die eerste 6 maande. Baie verbeterings kan nou opgemerk word in die weefsels. So onthou, dis nie wat ons kan sien met ons oë nie. In die are, ons kan dit nie sien nie. Dis wat werklik gebeur. In die limf, uiters noodsaaklik, want die limf moet help om gifstowwe uit die liggaam te kry. En op cellulêre vlak, uiters noodsaaklik. In die kliniese toetse is selfs gevind dat die hart met 8 jaar verjong binne die eerste 6 maande. Sjoe. En jy weet julle, die mediese wêreld sê ons hart kan nie verjong nie. Daar's net hulle, volgens hulle is dit wat ek bewus is van, net die lewer wat homself kan verjong, maar nie ander organe nie. En dit is nie so nie. Hier sien ons self, dit kan gebeur. So dus, langer as 6 maande se gebruik verskaf net eenvoudig meer voordele vir jou gesondheid en energie in geheel. So ek het ook gesien, byvoorbeeld in 'n video met bloedtoetse wat gedoen is, oomblikke nadat die X39 geplak is op die persoon, hoe die rooi bloedselle wat sieklik was aan mekaar vasgekleef het, hoe hulle begin om van mekaar af te beweeg en hoe die suurstof dan kan begin sirkuleer tussendeur. En dit is uiters belangrik vir gesonde rooi bloedselle en vir genoeg suurstof in ons bloed, is dat hierdie rooi bloedselle moenie aan mekaar vaskleef soos sulke bondeltjies daar sit nie. In die huis. Dan het ons minder Dan het ons minder suurstof. Wat so goed is dit? Wat ons aanvaar. Alles. Jessie, kan jy daar so enetjie stil maak? Baie dankie. Nog 'n paar redes waarom ons die X39 plakker moet gebruik. Wel, volgens die mediese wetenskappe, by die tyd dat ons 60 jaar oud is, is ons stamselaktiwiteite baie laag. Dit raak stadiger en stel minder goeie faktore vry wat nodig is om die liggaam te genees. By 70 is daar omtrent geen stamselaktiwiteite meer nie. Dis waarom ouer persone langer neem om te genees of te herstel na ongelukke, operasies of siekte. Dr. David noem dat dit die regte en beste metode is om ons eie stamselle te reset. Dit is sy woord wat hy gebruik. Ek hou daarvan as om stamselinspuitings te neem, wat nie net alleenlik peperduur is nie, maar is ook gevaarlik en risiko's daaraan verbonde van onbeheerbare selfverdeling. En wat ek hoor, en ek het hier 'n vriendin in Amerika wat ook gegaan het vir meer as 'n jaar vir stamselinspuitings, die minste wat hulle betaal vir 'n pakket van, ek weet nie vir 2 of 3 inspuitings nie, is $10,000 en dit kan gaan tot $181,000. Sy het byvoorbeeld vir 'n jaar lank gevlieg na 'n dokter en dit laat doen, en op die ou einde het absoluut niks van gewerk nie. Ons hoor meer van sulke gevalle. So ons wil nou graag daarom iets doen wat nie 'n risiko is nie, né? Gelukkig is ons X39 bekostigbaar, effektief en risikoloos. Ons almal wil dit graag weet. So as jy byvoorbeeld voorgeskrewe medikasies is, daar's geen kontra-indikasies wat sal plaasvind as jy X39 gebruik of enig van die ander plakkers nie. Ek ken mense, soos ek sê, wat er duisende spandeer het op hierdie stamselinspuitings en absoluut niks daarby gebaat nie, wat hartseer is. Na 30 jaar van produkontwikkeling en die houer van meer, ek dink dit is nou al 200 patente wêreldwyd, voel Dr. David dat op hierdie stadium in sy lewe is die X39 die grootste mylpaal wat hy bereik het. Nou vra mense, waarom 39? Waarom noem hy het X39? Dis blykbaar met die 39ste probeerslag om dit 'n sukses te maak wat hy dit toe reg gekry het. Wel, ek en jy is op die regte pad om X39 te gebruik, want volgens Dr. David is die nuwe veld van regenerasiemedisyne wat al vir die afgelope dekades in ontwikkeling is, stamselmedikasie, wat dit ook genoem word, of dit word genoem stamselwetenskap. En hy sê dit is die medisyne van die toekoms. Dit is fantasties dat ons nou al met daardie produk in ons hand sit. Wel, hier is die volgende redes waarom Dr. David hierdie stelling maak. Hy sê ons stamselle het dalk die moontlikheid om byvoorbeeld, onthou hy stel, is nie 'n stelling wat hy maak nie, hy sê nie dit kan dit doen nie. Hy sê ons stamselle het dalk die moontlikheid om byvoorbeeld Parkinson, diabetes en Alzheimer te genees. Ons stamselle kan brandwonde vinnig genees, pynverligting gee en lewens red. En ek het dit self gesien. Aangesien stamselle die voorloper van elke sel in die liggaam is, bestaan die moontlikheid dat dit die liggaam regenereer van skade, asook regenerering van organe en selfs ledemate in geheel. Stamselle kan ons help om jonger te bly as ons biologiese ouderdom of selfs die veroudering in trierad plaas. Hier is 'n paar baie goeie redes volgens Dr. David waarom ons nie nog nie sommer net na ons mediese dokter kan gaan en vir 'n stamselinspuiting vra nie. Alhoewel ons noem dat dit nie die aangewese ding is nie, is hier 'n ander rede. Die meeste lande het nog nie daardie vorm van stamselterapie goedgekeur nie. En soos ek reeds genoem het, daar is net 'n 30% kans op goeie resultate. En soos ek genoem het, ook dat een van die groot risiko's daaraan verbonde is die onbeheerbare selfverdeling wat kan plaasvind. Wat beteken dit? Dit beteken daar is 'n moontlikheid dat jy gewasse kan kry. En ja, ek het selfs gesien met mediese ontledings wat hulle gedoen het, baie snaakse goed wat gebeur met gewasse en goed van hierdie inspuitings. So kom ons kyk gou na 'n bietjie nog iets. Vandag se stamselterapie, soos ons gesê het, is nie so suksesvol nie, peperduur, en die meeste van ons kan dit nie bekostig nie. Goed, nou staan ons voor hierdie baie interessante uitdaging. Hoe gaan ek nou vandag die voordele uit stamselterapie kan kry sonder om enige risiko's te loop? Ons het met dit in ons hand, die X39 plakker. Geen risiko's nie. Onthou wat ek gesê het, geen kontra-indikasies nie. want dis jou liggaam se eie stamselle. Mense vra baie keer, word stamselle vrygestel deur hierdie plakkertjie? Nee, daar word niks vrygestel deur hierdie plakkertjie. Dis jou liggaam se eie selle wat geaktiveer word. Goed, nou is daar 'n paar moets en moenies en dit is baie, baie belangrik. Daar's 'n baie oulike video ook in omloop in ons groep wat julle vir julle leiers kan vra om vir julle aan te stuur. En dit is, ons moet hierdie moets en moenies weet, sodat ons nie onnodiglik ons plakkertjie vernietig of aktiveer, en wanneer hy nie geaktiveer moet word nie, die regte gebruik ook. Dr. David sê 12 ure aan en 12 ure af. Baie belangrik. Waarom? As ons dit 24 uur aanhou, en dan hy sê die liggaam raak so gewoond aan daaraan, aan daardie spesifieke opdrag wat dit kry, dat dit later nie meer so effektief dan is om die opdrag uit te voer nie. Baie belangrik om te onthou, sê Dr. David, is die feit dat die kliniese toetse is op volwasse mans en vrouens gedoen, nie op babas of kinders of diere nie. Dit beteken nie, as hy dit sê, beteken dit nie dat hulle dit nie mag gebruik nie, maar volgens die FDA is dit wat hy moet sê, want dit is wat in die kliniese toetse is net gedoen op die volwassenes. Tydelike aanpassings moet gemaak word wanneer dit kom by verswakte mense, dis ook sy woorde. Mense wat heel wat gifstowwe in hulle stelsel het, as gevolg van verskillende oorsake. Enige rigtingwyser en voorstelle hieroor sal dit goed wees indien julle met julle leier hieroor sal praat, want het is uiters belangrik dat ons dit ook moet weet, hierdie inligting. Moenie, en dit is ook die woorde van Dr. David, moenie 'n nuwe verbruiker oorlaai met 'n verskeidenheid van plakkers nie. Begin stadig. Party mense begin sommer dag 1 met 5 plakkers op 'n slag. Jy kan nie. Onthou, hier is 'n detox wat die liggaam ook gaan beginne doen en jy wil nie siek voel van jou plakker nie. So, dit is een van die redes waarom hierdie produk ook nie op die rak verkoop kan word in winkels en gesondheidswinkels nie. Ons het al hierdie inligting nodig en dit gaan jy nie kry as jy in 'n winkel instap nie. En leiding nodig. Dr. David noem dat ons nie die plakkers bo op mekaar moet plak nie. Op die internet is daar wel mense wie dit aanbeveel en dit word stacking genoem in Engels. So weer eens, ek wil vir julle sê, Facebook, al hierdie plekke, groepe en alles, wat sê, ja, jy kan dit doen. Ek persoonlik, as mense na my toe uitreik en vir my sê, wel, ek het dit op Facebook gesien, ek het op hierdie groep het gesien, daardie groep, my antwoord is altyd, ek luister na die persoon wat die produk ontwikkel het, want hy weet presies wat is die regte ding om te doen met die produk. En as hy sê, moenie stacking doen nie, dan moet ons dit nie doen nie. Ons hou by wat die ontwikkelaar van die produk sê. Hy noem ook dat ons nie nodig het om 2x39 tergelykertyd te dra nie, aangesien die tweede een maar net iets soos 20% gaan help bydra tot aktivering. Dus kom het daarop neer dat ons ons geld in die water gooi. Onthou asseblief dat hierdie feit nie vir al die verskillende plakkers geld nie. Dan verwys ek nou na die supplemental plakkers, nee. Die bykomende plakkers soos die glutathione, ion ensovoorts. Van hulle kan jy twee beslag doen in 'n akute geval, volgens Dr. David. Moenie dit in die yskas, die vrieskas, die mikrogolfoond, son of motorlaai laat lê nie. Moenie onnodiglik dit vir dae in die posbus laat lê gedurende somermaande nie, want 'n posbus raak baie warm binne-in. Moenie die koevertjie met plakkers in jou broek se sak of handsak dra nie, want dit word ongeveer 30 cm vanaf jou liggaam geaktiveer deur jou liggaam se infrarooi wat dit uitstraal. Moenie dit op jou bedkassie direk langs jou bed laat lê nie, dit is te naby, dit word geaktiveer. Moenie met dit in jou hand rondloop nie, weer eens vir dieselfde rede. Wanneer jy dit van een punt na 'n ander wil neem om te gebruik, ek bedoel onmiddellik stap nou op hierdie oomblik van een punt na 'n ander, hou vas aan die gomgedeelte, anders aktiveer die kristalle wat in hierdie ronde sirkeltjie is. Moenie dit kinders daarmee speel of troeteldiere dit in die hande kry en eet nie. Dit is nie giftig nie, maar ek bedoel, onthou dit is 'n plastiek omhulseltjie wat dit het en dit kan in die keel gaan vassteek ensovoorts. Goed, tinfolie is 'n goeie beskermer en dus kan jy dit om jou koevertjie draai wanneer jy dit in jou handsak moet sit vir een of ander rede. Selfs die klein tinblikkies, ek het dit byvoorbeeld gekoop op lyn. Hierdie kan gekoop word, gou vir julle wys. 'n Plakkertjie pas presies daar binne in. Kyk hoe gemaklik pas hy daarin. En hierdie blikkie, dit is so diep hy is, kan 30 plakkertjies vat 'n maand se voorraad. En wat ek doen, ek het nou nie op hierdie enetjie gedoen nie, maar ek skryf met permanente merkers, skryf ek op my blikkie X39 of X49, en as ek gaan vlieg, ek sit dit net so in my handsak, skuus tog in my tas, in hierdie blikkie, en jy kan dit in jou tinfolie toedraai as jy nie die blikkies het nie. En ek weet daar's van hierdie ou suiglekker blikkies wat julle ook in Suid-Afrika beskikbaar het, wat mens 'n suiglekkertjie en goed inkoop. Solank as wat hy tin is, werk hy om te beskerm. Selfs as jy deur die lughawe gaan en hulle sit dit deur die ligte, dit beskerm dit. Goed, volgens statistiek is 1 uit 10.000 mense sensitief vir die gom van die plakkers. In daardie geval word dit aanbeveel, jy gaan sien dit maak 'n rooierigheidjie daar of 'n jukkerigheidjie. So in daardie geval word dit aanbeveel weer dat jy dit in die binnekant van jou klere plak, want die plakkertjie is effektief weerskante toe, wat hy aktivering doen. So hy het nie die regte kant en die verkeerde kant nie. En ek sê ook altyd vir mense, moet hom nie, al is jy nie allergies vir dit nie, moenie die plakkertjie elke keer op presies dieselfde areaatjie plak nie. Kom ek sê, byvoorbeeld jou daarvan om dit op die C7 wêreld te plak, moenie hom presies elke keer daar op die presiese kol plak nie. Skuif hom maar so 'n bietjie net daar rondom die C7. Volgens, dis goed, kom ons gaan kyk gou hier. Net vir 'n paar gesonde verstandwenke noem ek dit. Dr. David noem altyd met nadruk dat jou gesonde, gebalanseerde eetgewoontes, ryk voedingsstowwe, gebalanseerde eetgewoontes, voedingsstowwe, ryk kosse moet wees. Jou daaglikse genoegsame waterinname, asook dat jy oefening moet kry. Dit beteken nie jy moet elke dag na die gimnasium toe gaan nie. Moet net nie ure sit in 'n stoel en ure sit op 'n bank en TV kyk en speletjies speel op jou foon nie. Wees besig, hou jouself besig. Ag, is dit te onveilig is om te gaan stap buite, sorg dat jy iets by die huis doen dat jy kan stap. So terloops net gou 'n wenk vanaf my kant, die hoeveelheid daaglikse water benodig word bereken volgens jou gewig. Jy kan verstaan, 'n kind van 12 jaar oud en 'n volwasse man van 40 wat gespierd en groot is, kan nie 8 koppies nie. As jy gaan kyk weer eens op die internet, sê almal net 8 koppies water. Jy bereken dit volgens jou gewig. Dit wil sê 250 milliliter vir elke 10 kilogram. So kom ons sê byvoorbeeld, indien jy nou 80 kilogram weeg, is dit maklik, haal daai nulletjie weg en dan is dit 8 koppies water. As jy 85 weeg, dan is dit 8 en 'n halwe koppie water. Nee, so dit is nou jou algemene. As dit somer is, as jy oefeninge doen, jy sweet ensovoorts, natuurlik dan 'n koppie of 2 ekstra water. Hippokrates, die vader van die westerse medisyne, hy het gesê, gee die liggaam die regte gereedskap en die liggaam genees homself. Ons liggaam is elke nanosekond besig om homself te probeer genees. Daar is ook algemene vrae soos, wat as my rug of skouerpyn nie verdwyn nie? So ek wil net vir jou sê, hier's weer eens. Ons kan nie verwag dat ons stamselle, senuwees wat vasdruk of wervels wat geskuif het kan herstel nie. Daarvoor het jy 'n chiropraktisyn nodig, of daarvoor het ek 'n chiropraktisyn nodig. Stamselle kan wel help met die inflammasie om dit te verminder wat veroorsaak word deur hierdie toestand, en dan kan dit die pyn aanspreek. En daarom kan jy pynverligting voel as jy die plakker gebruik. Maar die senuwees het verligting nodig en daarvoor sal ek na my chiropraktisyn toe gaan om dit dan vir my mee te help. So, my opsomming in een enkel sin om mee af te sluit. X39 gee ons almal nuwe hoop, 'n meer kwaliteit lewe en 'n totaal nuwe uitkyk op ons gesondheid en verouderingsproses wat eintlik ons almal in die oë staar en ons liggame se vyand is. Onthou ook net, X39 is nie die alfa en die omega nie, dit sê Dr. David self. As jy nie gesond eet nie, gesonde lewenstyl het nie, en as jy nie genoeg water drink nie, moenie dink dat jou X39 plakker gaan nou wonderwerke hier laat plaasvind wat nie abnormaal gaan wees nie. Nou goed, ek weet dit is 'n mond vol en sommer lekker goeie inligting om te herkou vir 'n hele week lank, dink ek. Was baie lekker om met julle te kuier. Baie dankie Dr. De Groot, dit was 'n fantastiese aanbieding geweest. Ek wil net gou met Jessie bevestig, sal ons die recording nou stop en dan kan ons oorgaan na vrae toe, Jessie, is dit reg? Ja. Gerda, baie, baie dankie, daar is 'n paar vrae. Kan ek eers 'n vraagie vra?